Goeienaand almal. Baie welkom hier op my kanaal. Dankie dat jy kom kyk. My naam is Ade Plooi en hierdie is Oom Ad Gesels kanaal. Dit is Woensdag die 11de Junie in die jaar 2025 en dit is nou 20 voor 9 in die aand hier in Nieu-Seeland. Koue aand. Sneeuw op die berge. Gelukkig waai die wind nie. Dan is het eers koud. Maar ons is nou in die winter en ons kan dit mos nou maar verwag. Ek merk dat Suid-Afrika net so koud kry. So en nou praat hulle van aardverwarming. Kom bly hier in Nieu-Seeland, dan as jy voel wat is verkleiming, ja. Maar in elk geval, nee, dit gaan goed. Ek hoop dit gaan met julle almal ook goed. Hierdie is episode 3 van my aanbieding hier op YouTube en Facebook, waar ek julle 'n bietjie meer vertel van Nieu-Seeland en die moontlikheid vir julle verduidelik hoe om die probleme in Suid-Afrika tydelik te oorkom. Ek het nie die oplossing nie, maar in elk geval, mens kan dit daarom verlig. En vir al die kinders, dis waar ons beleggings maak. Dis in ons kinders. So. Ek wil vanaand 'n bietjie gesels met oor die voorbereiding as 'n mens wil immigreer of dit oorweeg om te immigreer of om dit oorweeg om jou kinders na 'n land soos Nieu-Seeland te stuur vir verdere skoolopleiding, moontlik ook universiteitsopleiding. So maar sien hoe loop dit uit. So ek wil 'n bietjie klem lê op daai voorbereiding. Natuurlik, daar's baie dinge wat jou immigratieagent sou jou kan verduidelik en vir jou kan reël. Ek is nie 'n immigratieagent nie. Ek is ook nie heeltemal vertroud met die nuutste immigrasiewette nie. En ek wil ook nie 'n immigratieagent wees nie. My kanaal is gratis vir almal. Ek is definitief nie hier om soos mense wat ek nou al jare lank dophou, die mense in Suid-Afrika verskriklik bang te praat, om hulle dan aan te moedig om by die kanaal aan te sluit en om 'n klomp geld te betaal, met die belofte dat as daar groot moeilikheid uitbreek, hy vir hulle sal in 'n veilige plek kan akkommodeer. Met die akkommodere wye betekenis daarvan, want hoe gaan jy dit doen? Baie belaglik. Hulle maak om 'n miljoen mense uit die stede uit te kry om na 'n kaal Noord-Kaapse area te trek, waar daar geen behuising beskikbaar is nie. Oranje rivier water, daai Kalahari koue in die winter en die Kalahari son in die somer, geen fasiliteite nie. Beloftes, baie beloftes. En ek is jammer vir die mense wat vir daai stuk val. Dit is so my ewel, ek kan dit nie hanteer nie. As jy mense in 'n hoek dryf en hulle half op hulle gemoed speel en hulle dan forceer om vir jou geld te betaal. Maar in elk geval, dit is hulle saak. Ek het niks daarmee te doen nie. En ek is jammer ek het dit genoem, want ek wil myself nie my tyd spandeer in sulke beselagtighede nie. Ek dink die gemiddelde Suid-Afrikaner het sy IQ is hoog genoeg om te besef dat dit is maar net 'n geldmaak storie. Beteken eintlik niks.
So, in elk geval, kom ons gesels oor die voorbereiding as 'n mens wil immigreer. Die beplanning en die manier hoe om die regte persepsies te kry van wat jy doen, waar jy wil heen gaan, wat kan jy verwag. As jy nie weet wat jy kan verwag nie, gaan jy baie surprises kry. En ons wil dit vermy. Jy moet met oop oë en so, dis 'n groot stap om te neem. Dis een van die grootste besluite wat jy in jou lewe sal neem, is om te immigreer. So, om dit met oop oë doen en met 'n oop gemoed en met groot vertroue. Anderster as jy dit verkeerd begin, het jy al klaar verloor. So beplanning is geweldig belangrik. En hoe doen 'n mens beplanning? Jy moet kyk na wat is moontlik, wat gaan aan, wat kan jy verwag en hoe kan jy die negatiewe daarvan vermy en hoe kan jy die vrugte pluk van die positiewe daarvan. Dit laat ek vir een en elk daaroor. Ek probeer net die feite hier op die tafel lê, dat jy daaroor mag dink of kan dink as jy wil en dit in gedagte hou. Ek wil vinnig net herhaal wat ek gesê het. As jy wil immigreer, dan moet jy eers seker maak dat jou huwelik is baie sterk. Daar's maar min redes dat 'n huwelik verbrokkel wat groter is as immigrasie. Dis nie maklik nie. Ek het dit hier gesien van paartjies wat ek het nooit van verwag het nie. So huwelik het op die sand uitgeloop. En ek subtiel navraag doen, dan kom ek gou agter. Dit was swak beplanning. Mense het nie geweet wat om te verwag nie. Hulle drome gehad, ja, maar nie feite nie. En die grootste rede is natuurlik, en ek wil nie die vrou onnodig beskuldig nie, maar dit is die grootste rede. Die vrou is ongelukkig. Sy verlang na haar mense, haar ma, haar pa, haar gesin. Dit weet ek. En dit is normaal. Dit is nie iets om oor skaam te wees nie. Maar dit is die rede. Dit is een van die grootste redes, is die vrou is ongelukkig. Die man kan dit nog hanteer. Ons het anders is van 'n ander stoffasie, nie dat ons beter is as die vrouens nie. Ons is net 'n bietjie anderster as hulle. Ons kan nog sulke goed hanteer. Maar 'n vrou wat broos is, kan dit nie hanteer nie. So, wees bedag daarop. Dat jy so 100% seker is van jou huwelik. Die beste wat met jou kan gebeur is dat jou vrou moet aandring dat jy moet immigreer. Dis die beste wat met jou kan gebeur. Jou vrou moet daarop aandring. Dan sal sy sekerlik nie eerste wees om te kla nie. Want met enige immigrasie is daar jammers. As ek dit net geweet het, as ek net dit besef het. Nou goed, ek gaan probeer om party van die goed vir jou makliker te maak, deur die feite vir jou nou te gee, en vir jou aanduidings te gee, waarom te gaan soek vir inligting. Ons het 'n baie groot vriend, en sy naam is meneer Google, en hy is baie geduldig, en die ou het wye kennis. Daar's natuurlik baie ander kanale waar jy ook kan raadpleeg. Webblaaie. Lees soveel as wat jy kan van Nieu-Seeland. Van die geskiedenis van Nieu-Seeland. Is nie 'n vreeslike romantiese geskiedenis nie. Ek kom nou nie eintlik naby Suid-Afrika se geskiedenis nie. Van 1740 af. Toe die Britte hier geland,
dit is so amper 100, dis bykans 100 jaar na Jan van Riebeeck in die Kaap gekom het. So, hulle is maar jonk. En, maar hulle het gekom om te bly, daai ouens. Die Kaap het die mense gegaan van Europa af Kaap toe. En meeste van hulle het gedink, okay, gaan net tydelik, want dit is net 'n verversingsbos. Ons gaan kyk of ons daar 'n paar gulde kan maak hier. En dan kom ons terug huis toe. Hier het die Britte gekom, baie verder as wat Suid-Afrika van Europa af is. En hulle het gekom en hulle het besef, hulle moet bly. Dit is ver, dit vat maande en maande se reis per see om hier te kom. Maar hulle het nie al die gevare gehad wat daai ou immigrante na Suid-Afrika toe, wat hulle ervaar het nie. Hier was gevare, maar ten minste was die natuur nie so gevaarlik nie. So. Die inheemse volkere was maar min en het baie gou gebruik gemaak van die mense kennis, van die ou mense wat hier aangekom het, aan Kaptein Cook en sy manne. Gelukkig het Nieu-Seeland nie 'n prisoneerskolonie geword nie. Dit is maar Australië wat dit gedoen het. Ons het so gelag. Toe ek die eerste keer, ek en Marietta, my oorlede vrou, toe ons in Australië toe gaan, toe vra hulle vir ons by die douane, by die immigrasiemense, toe sê hulle of ons enige kriminele oortredings gehad het teen ons. Toe sê ek, nee, maar ek het nie geweet dat mense moet dit nou nog hê nie, om hier in te kom. So, hy het nie eens geglimlag nie, want hulle hou nie baie daarvan nie. In elk geval, navorsing. Wat is jou grootste bekommernis? Ek gaan hulle noem vir jou. Gaan ek werk kry? Dis die eerste een. Waar gaan ons bly? Gaan ons genoeg geld hê om te leef, totdat ons op ons bene, op ons eie voete kan staan? Dit is seker die grootste vraag agter in jou kop. Nou, ek het nie raad vir alles nie, maar ek kan vir jou 'n idee gee, want ek is 2 keer daardeur. Ek het geïmmigreer Nieu-Seeland toe, 26 jaar gelede, en ek het geïmmigreer hier van Nieu-Seeland af Australië toe. En daarvan af het ek teruggekom Nieu-Seeland toe. Ons het Australië toe gegaan, want my dogter het baie siek geword en sy is toe naand oorlede, en toe kom ons terug huis toe, want ons was toe nou al Nieu-Seelandse burgers. So, ons het redelik ervaring daarvan opgedoen. Lees soveel as moontlik. Raadpleeg webblaaie. Ons winkels is bekend in Suid-Afrika ook, is ook maar Woolworths vir kruideniersware en so aan. Die pryse is daar. Kyk na die wisselkoers tussen die rand en die Nieu-Seelandse dollar. Onthou, ons dollar is nie gekoppel aan enige iets nie. Die Nieu-Seelandse dollar, die Australiese dollar is sterker as ons, en natuurlik die Amerikaanse dollar nog sterker as ons. So, hou jou oog op die wisselkoers en gaan kyk na wat gaan jy betaal vir kos. Nieu-Seeland is nie 'n goedkoop land nie, veral as jy hier kom en jy moet van rand leef, dan is hy uiters duur. So, hoe gouer jy kan dollar verdien, hoe beter. Dis die eerste ding. Mik daarop. Moenie dink jy gaan vir jou 'n mooi huisie koop nie. Jy moet dit nie doen nie, glad nie. Jy moet eers huur, totdat jy seker is, jy weet waar jy wil gaan woon, waar daar 'n behoefte is aan waar jy gaan werk kry, waar 'n behoefte is aan jou vaardigheid en jou kennis,
dat jy kan dollar verdien. Hier vir jou huis, vir minstens 'n jaar, dat jy die plek eers leer ken. En dan kan jy later koop as jy wil. So, want onthou die huise is nie dieselfde huise as Suid-Afrika nie. Hier is nie klei in Nieu-Seeland nie. So niemand kan bakstene maak nie. Hier word alles met hout gedoen. En as dit te groot is vir hout, dan gebruik hulle staalrame. En dan bou hulle geboue met 'n staalraam en bedek dit. Hier's baie streng regulasies oor beheer van die weers binne in 'n gebou. Klankdig en die isolasie moet goed wees. So, dat jy eers vertroud raak met al daai goedjies wat 'n groot rol speel. Hier is van die ou huise wat nat is. As dit reën, dan raak die mure nat. Nie meer baie nie, maar hulle weet watter huise dit is. Maak eers seker. Selfs 'n huurhuis, moenie een hier wat 'n swak reputasie het dat hy nat raak nie. Want dit is moeilikheid soek. Dis genoeg ander. Meer is genoeg ander huise. Weet jy, kan hier en die motors, soos ek gesê het, is relatief goedkoop hierso. Moenie mik vir 'n nuwe kar nie. Al het jy die geld. Spaar daai geld. Jy gaan dit op 'n ander plek miskien nodig kry. Jy kry baie goeie tweedehandse motors. In al die jare wat ek hier woon, het ek nog nooit een keer vir my 'n nuwe kar gekoop nie. Nie omdat ek nie kon nie, maar toe ek uitvind hoe goedkoop is tweedehandse voertuie en in watter goeie toestand hulle is, as gevolg van die wette en die regulasies hier, het ek besluit ek sal nooit 'n nuwe kar hier koop nie. Is onnodig. Heeltemal onnodig. 'n Kar wat lig is op brandstof. Ons brandstofpryse is ook maar gekoppel aan die olieprys. Net soos in Suid-Afrika. Die stygings is nie so groot as wat ek gesien het in Suid-Afrika gebeur nie. Maar hier styg die brandstof se prys as die olieprys opgaan en hy val as die olieprys val. En maar die brandstof is 'n groot uitgawe as jy ver bly. Hulle is besig vir al jare om ons publieke vervoer te verbeter. En dit is 'n uiters goeie ding. Publieke vervoer raak nou 'n mode. Baie mense ry fietsse. Dis nie 'n skande hier nie. Ry fietsse vir al die jong mense. Hier in die omgewing waar ek woon, Richmond, Nelson area. In hierdie omgewing het ons 176 kilometer van fietspaaie. Paaie wat spesiaal vir fietsse en voetgangers gebou word. Met straatligte, met toegeetekens, met stopstrate. Net soos die groot pad. Maar is net vir fietsse en voetgangers. So, hulle kyk mooi na ons in daai opsig. Ons het gepraat van huis hier. Die gemiddelde, ek praat nou moet jy my baie mooi verstaan. Ek praat van gemiddelde pryse. As om te huur. Dit hang ook af hoe ver jy van die middestad af bly. Maar die gemiddelde pryse vir 'n 3-slaapkamerhuis met 2 badkamers, 'n ensuite en 'n aparte badkamer in 'n dubbelmotorhuis. So in die omgewing van $550 tot $750
per week is die huurpryse verskil nie vreeslik van mekaar nie. As jy 'n groot gesin het en jy het 'n 4-slaapkamerhuis nodig, dan kan hy nog sommer styg met nog $100 'n week. So, en al die huise is van dieselfde materiaal gebou. Baie interessante argitektuur, baie modern binne-in, goed toegerus. Die meeste, oorgroot meerderheid van die huise te huur het reeds byvoorbeeld 'n stoof in, 'n plek vir 'n yskas, vir 'n skottelgoedwasser, 'n heatpump of 'n lugreëlaar. Daai goed. Meeste huise het dit. Nie almal nie, daar's geen wet wat sê hy moet dit hê nie. Maar byvoorbeeld gordyne of blindings en daai, jy kry hom daarmee. Jy hoef nie te gaan koop nou nie. Moenie dink om jou Suid-Afrikaanse gordyne en goed saam te bring nie. Dis 'n mors van tyd en 'n mors van geld. In al die jare wat ek hier bly, het ek nog nie 'n sent spandeer op 'n gordyn nie. Jy pas maar aan, jy kies maar jou meubels wat jy hier koop. Kies jy maar 'n kleur wat min of meer inpas by die huis en hulle gebruik meeste van die tyd baie neutrale kleure vir gordyne en so, niks uitspattig nie, wat nou gaan spesiaal uitstaan nie. So jy kom 99% van die tyd kom jy reg met die gordyne wat reeds daarin is. Die matte, vroeger jare het al die matte hier, was die mode wit matte. Gelukkig het dit uitgesterf. Hulle probeer die matte nou maak dat hy so sinnelik as moontlik is, by alles pas, en dat hy nie elke kolletjie wys nie. En hy is nie eintlik vreeslik modern nie, hoor. Hy is nie vreeslik klein nie, dit is hoekom hy nie bakstene is nie. Maar hy is vuil, as hierdie stof, as hy het reën en hy is nat, dan sit hy ook maar vas aan jou voete. Is oorblyfsels van vulkaniese aktiwiteite. Dit is waaruit ons grond bestaan. Nie baie vrugbaar nie. En kikoeiegras wil ons nie hê nie. Glad nie. Hierdie mense plan dit nie. As jy nie 'n groot erf het nie, dan koop hulle by die hardeware winkels, Bunnings of Mitre 10 of so, dan koop hulle nagemaakte gras en rol dit uit en rol hom plat. Dan hoef jy hom nie te sny nie. Ja, onthou hier is arbeid baie duur. Die minste wat jy 'n arbeider kan betaal, of enige iemand wat vir jou werk, is net meer as $23 'n uur. Jy mag hom nie minder betaal nie. Dis teen die wet. So arbeid hier is baie duur. Dis hoekom ons hardeware winkels is enorme plekke. Bunnings, Mitre 10, jy kan verdwaal raak in dit min. Hulle verkoop alles van spykers, boumateriaal, tot tuinmeubels. Dit verkoop hulle. Baie gereedskap. Moenie bother om jou gereedskap te laai in 'n vraghouer en saam te bring. Hier's baie en is goedkoop in verhouding met Suid-Afrika se pryse. Gaan kyk op internet en Google dit Bunnings of Mitre 10 en kyk na hulle produkte en hulle pryse en goed. Baie braaiers. Hierdie ouens braai net so graag as ons. Maar hulle worsies wat hulle braai lyk soos Vienna sausages. Daai goed wat ons sommer in 'n hotdog gegooi het om
Die kinders se grootste honger te stil. Nee, jy kry boerewors. Hier sommige slaghuise winkels wat dit maak en verkoop, maar nie op groot skaal nie. Ons het heelwat Suid-Afrikaanse winkels hier wat uitsluitlik Suid-Afrikaanse produkte verkoop. Hulle verkoop Iwisa meel, want die Kiwis eet nie mieliepap nie. So jy kry dit in Afrikaans en Mrs. Bowles chutney kry jy baie. Maar nou is hier 'n paar goed wat jy moet bedag op wees. Goed wat ons in Suid-Afrika aan gewoond geraak het. Plastiese sakke, jy kry hulle nie. Nie soos wat ons het altyd gesê, dis 'n checker sak. Dan weet almal waarvan praat ons. Maar hier gee hulle dit nie vir jou in 'n plastiese sakkie, so een nie. Heeltemal iets anders. En ons koop ook nie met geld nie. Ek weet nie hoeveel jaar gelede het ek een enkele noot in my beursie gehad nie. Ons het kontantkaarte, hulle noem dit F-poskaart. En 'n debietkaart, as jy goed van oorsee wil bestel, dan moet jy daarom 'n debietkaart hê wat die betaling gewaarborg word. Maar so nie werk jy met 'n sogenaamde F-poskaart. Hier's glad nie checks nie, glad en geheel nie. Geen bank werk met checks nie. Niemand sal 'n check aanvaar nie. Jy sal nêrens 'n checkboek kry nie. Jy kry bankkaarte. En jy sal sien meeste van die goed. Meeste van die aktiwiteite, veral finansiële aktiwiteite, is maar kaarte. F-pos, soos hulle dit sê. Dis maar 'n kontantkaart. Dis maar net soos 'n checkrekening, maar as in plaas van 'n checkboek gebruik jy nou 'n kaart met 'n pinnommer en so aan. En baie mense ek self maak al jare net van internet gebruik om meeste van my aankope te doen. My gesin is lank al uitgesterf, my vrou en my kinders is almal oorlede. So ek is nou al jare wat ek myself sorg en my eie dinge moet doen, totdat ek nou so 'n jaar gelede hier in 'n aftreeoord vir my 'n plek gekry het en ek bly nou lekker hier. Hulle maak my bed op, bring my kos, lekker kos. Jy kan Google en sien hoe lekker leef ons. Dis een van die grootste voorregte wat jy het, is om hier oud te word. Ek kan vir jou 'n hele aand besigheid jy te vertel wat se voordele het 'n ou mens hierso. Ons pensioen is baie goed, uitstekend. Regtig, uitstekend. En medies is goed. Die bystand wat die staat jou gee is fantasties. Byvoorbeeld, ek betaal bitter min vir vervoer. Selfs as ek 'n huurmotor hier, ek het lankal nie meer 'n kar nie wat ek tot niets gemaak het, en as ek moet 'n kar hê, dan bel ek 'n huurmotor. Dan kom haal hy my en ek kom laai my weer af. En die staat betaal die helfte van daai huurmotor fooie vir my. So my vervoer hierso begroot ek nie voor nie. Ek hoef nie te bekommer wees oor vervoerkostes nie. Want as ek tussen 9 in die oggend en 3 in die middag ry ek op enige bus, op enige trein, op enige ferry waar ek moet gaan, ry ek verniet. Is 'n voorreg wat jy kry van die staat. Of jy nou 'n miljonair is of jy 'n armlastige is, almal kry pensioen, almal kry selfe pensioen nog. En as jy alleen bly, kry jy meer pensioen. As jy en jou vrou saam bly,
dan kry jy bietjie minder per persoon, maar jy kry nog 'n goeie pensioen tussen die twee. So, al die klas van voordele, maar ek sal later in meer detail vir jou vertel hoe lekker is dit om hier oud te word. Hoeveel voordele geniet ons. Hoeveel respek kry ons van almal, van skoolkinders, van orals. Hier waar ek bly, en ek wil nou nie begin my eie lewe nou ophemel nie, maar ek bly in 'n 5-ster hotel omgewing. Wat hulle alles hier vir ons doen. Ons het vir 'n swembad. Ons het alles wat jy wil hê hier in die ouer huis. Alles. Hier is 'n gimnasium, hier is 'n verhitte swembad. Hier is speelietjies, hier is snoekertafels. Ons het 'n kroeg wat hier is. 3 aande 'n week is hy oop. Ons het 2 keer 'n week het ons in wat hulle noem happy hour. Dan gaan drink jy vir jou 'n dop of 2 en verniet. Jy betaal nie daarvoor nie. 2 biere of 2 whiskies of wat ook al jy wil. En is verniet. So, ek wil nie verder daaroor uitwy nie, want dit klink asof ek nou baie breek, maar dit is nie nodig nie. Dit is nie nodig nie, dit is die waarheid. En dit is hoe dit werk hier so. Ja. As jy bereid is om jou kinders te stuur, eers jou seun vir hoërskooljare, dat hy 'n skoolkwalifikasie kry wat geldig is, wat hy nie hoef bakkant voor te staan om plek te kry op universiteit nie, waar hy kan enige iets wat hy wil. En dit kos jou nie 'n sent nie, as hy universiteit toe gaan nie, want hy kry 'n staatslening vir sy universiteitsfooie. En ook, ek is nie doodseker van nie, jy kan dit oplees op internet. Hier is 'n heel klomp universiteite in Nieu-Seeland. Jy gaan lees dit op, hulle sê jou alles daar vertel wat nodig is. Maar daai kind kry 'n staatslening wat rentevry is en hy begin om terugbetaal. As hy eers gevestig is in 'n werk en hy verdien, ek dink die laaste wat ek kennis geneem het was, hy moet $50,000 'n jaar verdien. Dan begin hy terug te betaal. Maar gaan dit eers na, moenie my woord vat daarvoor nie, ek probeer nie jou mislei nie, maar ek is nie doodseker van die feite nie. Maar dit is in daai omgewing in elk geval. En al die studente studeer maar met 'n staatslening, want dit kos jou geen rente nie. En goeie universiteite, wêreldbekende universiteite. En dan het ons nou sê in Suid-Afrika, so ons het genoem het 'n technikon. Hulle het dit hier ook. Hulle noem het 'n Technical Institute of Technology of so iets. Maar jy kan grade ook by hulle doen. 3 jaar grade. Ek weet die verpleegsters doen dit. Want ek het nou baie te doen met hulle hier. Ons het hier 'n hele klomp verpleegsters aan diens met 24 uur van die dag hier in die ouer huis werk, en dis 'n groot hierdie. Ons is 370 inwoners hierso. So dis 'n groot organisasie. En die plek se naam is Ernst Rutherford Retirement Village. Ernst Rutherford Retirement Village. Jy kan dit Google, gaan kyk hoe lyk dit hier by ons. Hoe lyk dit? Waar bly ons en wat is als hier beskikbaar? Kry jy 'n idee van hoe ek lewe. En ek is nou nie die ou nie, ek is glad nie 'n vooraanstaande ou hier in Nieu-Seeland nie. Maar ek lewe goed, ek lewe baie lekker. Ek kan nie beter hê nie. Ek kan dit nie beter verwag nie.
en ek geniet dit. Maar weer terug na die kinders toe. Jy hoef nie skoolklere te koop nie, jy kry dit by die skool het 'n winkel. En jy kan besluit jy wil vir hom nuwe klere koop, maar daar's tweedehandse klere wat in pyptoestand is. Jy weet, die kinders groei so vinnig en die kwaliteit van die klere is goed, so hulle was nie stukkend vinnig nie. Voordat daar iets regtig fout gaan en die kind hom uitgegroei en dan is hy te klein. En dan gee hom in en dan verkoop hulle dit weer vir jou. Baie kinders leef so, dis nie 'n skande hier nie. Glad nie geheel nie. Almal gemaak gebruik daarvan. So, moenie daaroor bekommerd wees nie. In Nieu-Seeland is ons glad nie statusbewus nie. Dis een ding wat jy in Suid-Afrika kan los. Hier is geen status, niemand is bo iemand anders nie. Al het hy nou 'n beter universiteitsgraad as jy. Hy is nog nie beter as jy nie. Almal kry vir dieselfde tipe werk, dieselfde salaris. 'n Baie goeie vriend van my, hy woon in Auckland, hy is vandag die eienaar van 'n groot versekeringsmaatskappy. Die eerste dag toe ek by hom kom, ek weet nie man, hy is al wel vermoond. Hy het baie goeie besigheid en hulle maak 'n baie goeie bestaan. En ek kom by hom en ons gesels, ek sê vir hom, jong, jy bly daar in 'n baie grand voorstad hierso. En dis netjies huise goed wat hier staan. Hulle kos $'n paar. Maar ken jy dan al jou bure en so aan? Of is die mense maar baie neus in die lug? Dis hy, nee man, daar bestaan nie so iets nie. Die ou hier langs my, hy mooi huis, ek wens ek het 'n huis gehad. Ek sê vir hom, ja, maar wat doen die ou vir 'n lewe? Hy is 'n posman. Hy lewer pos af. Dit is hoe dit hier leef. Dit is die ambagsmanne doen baie goed hier. 'n Ambagsman is 'n groot aanvraag, sekere ambagte. Is 'n groot aanvraag. Hier's baie kleiner besighede wat die ambagsman doen goed in sy werk en hy kry 'n naam en mense begin hom verneem. Dan begin hy sy eie besigheid hier, nie te lank en sien nie. Hy het hele personeel, 'n klomp ouens wat vir hom werk en dit gaan baie goed. Hy het al vir hom weer 'n nuwe boot gekoop en hulle lewe lekker. Dis nie ongewoon nie. Mense het baie respek vir die Suid-Afrikaners. Ons werk hard, ons is eerlik. Ons is nie skaam om te werk nie. En hopelik het almal hulle statusbewustheid in Suid-Afrika agtergelos. Hulle moet eintlik daar by die lughawe in Jan Smuts of die plekke moet hulle 'n drom sit en sê, please deposit your status consciousness in this drum before you fly to New Zealand. Want dit is wat jy daarmee moet doen. Baie interessant om hier te leef. Toe ons hier gekom het ons so baie dinge gekry wat ons moes leer. My arme vrou, sy het so gesukkel. Na 'n week toe sê sy eendag vir my, sy weet nie wat om te doen nie, maar sy kry nêrens jik nie. Toe sê ek, nee man, wat praat nou? Jy sal dit kry. Ek gaan toe af winkels toe. Weet jy, ek het my vrek gesoek, ek kry nie jik nie. Totdat iemand vir my reg help en gesê, jik is 'n handelsnaam in Suid-Afrika. Hier vra jy vir bleach. Hulle noem dit Janola, nie jik nie. Sulke goed. Toe ons in ons huis intrek, daar in Gulf Harbour, toe kom die buurvrou so 'n dag of 2 later, kom sy daar aan en kom stel haarself voor en sy sê, hulle het nou so 'n groepie daar in die omgewing wat, as daar nou nuwe intrekkers kom en dis 'n splinte nuwe woonbuurt, dan nooi hulle die mense altyd so dat ons mekaar kan ontmoet.
En Mariet vra vir haar, wat moet ons bring? Ons kan nou met leeg hande aankom. Sy sê, no, don't worry, just bring a plate. Bring a plate, met ander woorde, bring 'n bord. So sy naam daar uit, ek sê vir Marieta, wat gaan met die mense aan? Is dieselfde huis, min of meer dieselfde huis wat ons het. En hulle kan nie arm wees nie, verseker nie. Wil jy vir my sê, hulle kom nooi ons om iets te kom eet en drink, en ons moet ons eie borde en koppies en goed saambring. Ek steek al nogal 2 messe en 2 varke in my baadjiesak ingeval, en so stap ons daar in die dag, maar die het hy die 2 borde en ek het die eetgerei in my baadjiesak. En sy sê vir die vrou hier so, en die vrou kyk het so, en ek sien, sy kry so 'n skelkse glimlaggie. Toe besef sy, dis maar net 'n Nieu-Zeelandse uitdrukking, bring a plate. Wat hulle verwag, as jy moet iets saambring om te eet. Maar hulle sê nie, jy weet, dis nou sommer net 2 broodjies of wat ook al, en dan moet iets in die bord wees wat jy kan deel, dat almal ietsie daarvan kry. Bring a plate. Ons het 10-punt bowls gespeel. Wat is dit nou in Afrikaans? En die 1 Desember gaan ons nou na die Kersfeespartytjie toe. Hulle het 'n golfbaan se klubhuis gehuur vir ons, want ons het nie 'n eie klubhuis gehad nie. Hier is al die ouens wat nou bowls speel. En hulle het 'n kontant kroeg daar. Ek stap na die kroegie toe. Ek ken ek glad nie Nieu-Zeelandse drank nie. En die kroegman vra my, what would you like? Ek sê, well, I'd like a beer. Hy sê, oh, what beer would you like? Ek sê vir man, ek ken nie die Nieu-Zeelandse biere nie. Maar 'n lager bier sou fyn wees. Hy sê, would you like a Handel? Ek dink nou, ek wonder hoe smaak 'n Handel. Ek sê, yes, I'll try it. Die ou beveel het nou aan. Hy sê vir my, just look behind you. There's a glass cabinet. And help yourself. Ek draai om. Dis 'n groot glaskas. 'n koelkas. En binne-in staan al die bierbekers en bierglase en so aan. Maar daar's geen drank in nie. Ek sê vir hom, but there's no beer in this. Hy sê, no, just grab a Handel. Toe kom ek agter, dit is 'n bierbeker. Noem hulle 'n Handel. Ek dink is 'n soort bier wat hy ook kan koop. So, dit is hoe dit is. 'n Mens leer maar. Maar hulle weet al, almal hier is immigrante. Of hulle ouers, of hulle grootouers, of ons maar almal immigrante. En ek kom gou agter jy is 'n immigrant, 'n nuwe een. Maar as jy nie spot nie, as ons saam met jou lag. Mense is baie goed opgevoed hier, hoor. Baie gestel daarop nie, om jou nie in 'n verleentheid te plaas nie. Partykeer maak 'n mens die stupidste foute. En dan sal niemand sê jou verkwalik as jy jou reg help, ja, op 'n baie mooi manier. So, selfs die kinders. Mense sê die kinders het nie dissipline nie. Ek is in 'n rolstoel. En ek haal die bus hier onder, want ek het nou mos nie meer 'n kar nie. As ek afgaan dorp, nou ry ek sommer my rolstoel binne in die bus in. En sy elektriese busse, hy het so 'n trap wat hulle laat sak. Dan ry ek van die sypaadjie af reguit in. Binne in die bus is daar 2 areas geoormerk vir rolstoele. Ander mense kan ook daar sit, maar as daar nie plek is, as 'n rolstoel inkom, dan moet hulle opstaan. En hulle doen dit. En die skoolkinders probeer altyd jou help. En so dit, ek geniet dit. Dit is baie mooi. As ek moet afklim, moet hulle die hele paadjie skoonmaak, dat ek daar kan ry. En hulle doen dit, en almal groet jou,
maak grappies en so. Ek geniet die kinders. Hier is 'n paar skerminkels, soos wat jy maar in enige plek het. Oor die algemeen geniet ek die kinders. My vriende wat vir my kom kuier en ek by hulle gaan kuier, almal het kinders. Ek sal dit nou nie hardop sê nie, maar ek gaan kuier vir hulle. Eintlik wil ek vir die kinders gaan kuier, want ek voel soos 'n regte oupa as ek vir hulle kom kuier en ek gaan vir ou stupid Chinese geskenkies bring en hulle hartjies bly maak. En dis vir my heerlik, baie lekker, ek geniet dit. Gelukkig het ek baie vriende. Dit is die ding, 'n ou moet vriende maak hier. Nie net Suid-Afrikaners nie, jy moet Kiwis vriende ook maak. Hulle is 'n bietjie terughoudend in die begin, maar hulle kom gou agter dat jy's ordentlike mense. En dan raak hulle vriende, goeie vriende. En dis maar waar 'n ou die ander kultuur teekom en iets leer van hom. En as lief van die Kiwis is baie tegemoetkomend. Help jou graag. Sal nie staan en kyk as jy sukkel nie, kom help jou. Ek is in 'n rolstoel, so ek sien dit oral se dag. Mense wat ek van geen kant af ken nie, hoe hulle my met groot respek behandel en my help as ek moeilikheid het, ek het al nooit gevra nie. Hulle doen dit sommer uit hulle eie uit. Ek vra nooit vir hulp nie. Maar ek kry baie hulp. So, daar so 'n bietjie daarvan, maar my groot ding wat ek wil tuisbring mense, of jy nou wil immigreer, is jou natuurlik jou keuse. Ek gaan jou nie aanmoedig om dit te doen nie. Maar ek gaan jou ook nie aanmoedig om in Suid-Afrika te bly nie. Ek kan jou net dit sê. Nie een van my vriende sal môre terug gaan Suid-Afrika toe nie. Nooit. Nooit. Die land is te lekker, te vry, te veilig, jy is verseker van alles. Jy word soos 'n mens behandel, ongeag jou velkleur. Hier verloor 'n ou baie vinnig, daai idee van hulle en ons. Baie vinnig. Hier waar ek bly, is baie van die mense wat hier werk, is Indiërs of kom van die Filippyne af, baie oulike mense. Gedienstig, hulpvaardig, goeie maniere. Hulle gee regtig om vir ons ou mense en behandel ons met groot respek. So, en ek kan vir jou wel aanbeveel, en ek wil jou aanmoedig om daaraan te dink, om jou kind te stuur. Gaan kyk op die webblaaie. Ek adverteer geen skool en ek sê nie hy is die beste nie. Maar ek weet daar's klomp Suid-Afrikaanse kinders wat daar is. Daar's baie internasionale kinders wat daar is. Wat daar uit Duitsland of waar ook al, jy kan amper jou vinger op 'n land druk en jy sal sien dat daar's kinders van daai mense wat hier kom studeer. Want die skoolstelsel is tegemoetkomend, is van 'n goeie standaard, daar's niks fout daarmee nie. En die kind word hier behandel soos wat hy nooit in Suid-Afrika in 'n skoolomgewing sal behandel word nie. Bullying en daai klas van goed word glad nie geduld hier nie. En hulle gedrag is glad nie so sleg nie. Onthou, dit is jong mense met hulle eie idees baie keer. Maar as ek die twee vergelyk, pond vir pond, dan hoeveel is by glad nie terug te staan vir Afrikaner huisgesinne se kinders nie. Glad nie. So jou kind is in 'n redelike goeie omgewing, kry goeie skool, goeie kwalifikasies, maklik, baie vakansies. Maar hulle loop nie rond vir kwaad geld nie.
Die skool gebruik die vakansietye om die kinders op toere, lang toere, kort toere, ver, naby te vat en so aan. Baie sportgeriewe. Alles gebeur op Meriete. Is glad nie iets veldkleur of dit nie. Alles gebeur in Engels, nee. Dit moet 'n mens besef. Maar dit gebeur maar in Suid-Afrika ook. Alles is vir Engels. En dis die minste van alles, regtig. As jy die hele lot in 'n mandjie gooi en jy weeg dit, dan sien jy nee, dit weeg glad nie so swaar nie. Kinders leer die Engels aan baie vinnig. So, daar is nie probleme nie. Maar beplanning, voorbereiding, maak jouself heeltemal vergewis jouself met wat jy hier kan verwag. Pryse, beskikbaarheid van werk, akkommodasie, daai klas van goed. Niks is onoorkombaar nie. As jy net eers die gevoel van die plek kry. Een van die grootste of die belangrikste vrae wat 'n werkgewer jou sal vra tydens 'n onderhoud is tell me about your New Zealand experience. En hulle het hulle eie manier van doen. En dan moet jy net eerlik wees met hom. Sê nee, ek het nie. Maar ek is bereid om te leer. Hulle ken ook al die Suid-Afrikaners, jong. Hulle weet. Hulle kan ons vertrou, ons werk hard en ons is pligsgetrou. Bly nie vir elke bakatel by die huis en speel siek nie. Dit gebeur nie hier nie. Ja, jou inkomste, jy word normaalweg elke tweede week betaal. Hulle werk eintlik op maandelikse salarisse. Hier seker hier en daar 'n maatskappy wat per week betaal, afhangende van die aard van die werk. Maar die meeste betaal my elke tweede week. Dis hoe dit werk. Betaal jy ook nie met note nie. Betaal dit direk in jou bankrekening in. En jy koop ook met jou kaart. Ek dra nooit kontant nie. Dis by groot uitsondering wat ek kontant het. Alles werk maar met kaarte hierso. Die kriminaliteit is bitter min. As hier iemand iets steel, dan moet jy weet dis voorblad nuus. Hier is kriminele, soos in enige land, maar hulle is ver in die minderheid. Ver in die minderheid. En hulle word verpes deur al die ander mense. Ongeag of hy nou Maori is, of hy 'n Eilander is, of hy 'n Kiwi is. Hier noem hulle die wit mense Pakeha. Dit beteken wit mens. Dit is nie 'n skelnaam nie. Hulle sal sê all the Pakehas. Plenty of Pakehas in my place, jy weet. Maar 'n Maori is 'n Maori. Hy is trots daarop. Hulle het snaakse gewoontes, die Maoris. Tatoeëerwerk. Hulle tatoeëer tot hulle gesigte, en vir al die vrouens wat redelike aansien het in die Maori tradisies. Hulle dra 'n tatoeëermerk onder hulle onderlip en op die ken. Hulle noem dit 'n mokko. Maar enige vrou kan nie 'n mokko kry nie. Sy moet 'n sekere stand hê in die Maori gemeenskap. Dan sal hulle vir haar 'n mokko opsit. Dit is iets wat op hulle baie trots is. En hulle het ook nou nie, hulle tatoeëermerke is nie kaal vrouens of sportkarre of sulke goed nie. Dit is als simboliek in die Maori kultuur. Dit is alles simboliek. Elke ding wat hulle tatoeëer het een of ander betekenis. So. Maar ek vind hulle baie aangename mense oor die algemeen. Baie hulpvaardig. Die mense wat my nog die meeste gehelp het,
as ek 'n probleem gehad het hier met 'n motor of wat ook al, iets moet dra of iets moet optel, dan kom die eerste Maori ou wat verbykom, hy stop net en hy kom help jou. Hy sal nie eens vir jou vra of jy kan help nie, hy vat net en hy help. So is baie nice mense. Jy kan hulle nie vergelyk met die inboorlinge van Suid-Afrika nie, glad en geheel nie. Geheel nie. Moenie eens droom daarvan nie. So. Betroubare mense. So in elk geval. Daar is my fluit, my storie is uit vir die aand. Ek gesels weer met julle. Maar ek wil net graag vir julle my WhatsApp nommer gee en my e-posadres. Kry daar 'n pen of 'n potlood in die hande en 'n stuk papier. Dan gee ek dit vir julle. Onthou net een ding asseblief tog. Ek bly aan die ander kant van die aarde. As dit by julle dag is, dan slaap ek. Dan is dit nag hierso en andersom. So wees versigtig van julle my bel. In die aand as ek gaan bed toe gaan, dan sit ek my foon af. So hy sal lei, los maar 'n boodskap. Geef my 'n WhatsApp nommer, dan bel ek jou terug. Ons werk hier net met WhatsApp. Dus, want ons het gratis internet. So ek bel Suid-Afrika, my 2 broers is nog daar. Ons praat vir hoe lank verniet. Want ons het algemeen in die stad hierso, het jy ook plekke waar jy internet kry, wifi. Binne in baie winkels teken jy in en dan is jy op wifi. Jy al jou goed binne in die winkel doen. Want daar is so baie dinge wat op wifi gedoen word. Jou bank, jou inkopies, alles is op kaarte en wifi. Ja, jy moet 'n goeie foon hê. Moenie 'n stuk rubbish ding koop en om hier na te bring. Hier gaan jy net die beste foon kry. Want dis ons lewenslyn. Okay mense, my e-posadres eerste is @deploy, een woord, ATDUPLOOI @gmail.com. @deploy@gmail.com is my e-posadres. My WhatsApp nommer, jy begin om met 'n plus teken, +61 27 wag, jy begin weer, sorry, ek is jammer. +64, nie 61 nie, 64, +64 44 23 884 +64 27 44 23 884. Ek hoop jy het hom reg. Dan jy is welkom om my te skakel as jy met my persoonlik wil praat of wat nog raad wil hê of my idee gee waaroor ek 'n praatjie moet lewer wat julle sal in belang stel. Ek doen dit met groot liefde. Ek vra geen geld nie. Dit is gratis, is my plesier om my mense te help. Ek doen dit met groot heimwee en liefde want ek verlang my land. Ek verlang Suid-Afrika en ek verlang sy mense. Maar nie genoeg om terug te gaan nie. Ek te bederf al hierso. Okay mense, alles wat mooi is, julle is in my gebede. Laat dit goed gaan. Totsiens.